Eendag, lank, lank gelede, was daar 4 konings en koninginne van 4 verskillende huise. Die huis van harte, ruite, klawers en skoppens. As vaders en moeders het hulle voor 'n kruispunt gekom en moes besluit wat die beste rigting vir hulle kinders is: Laerskool Horison of Laerskool X. As konings en koninginne moet ons altyd streef na die beste vir ons kinders. Dit is ons verantwoordelikheid as ouers. Kies reg, jou kind se toekoms lê in jou hande. Kies Laerskool Horison, jou prins of prinses se tweede huis. Goeiemôre, middag, naand en almal wat na die video kyk. Baie dankie dat julle tyd inruim om na die video te kyk. My naam is Dion van der Walt en ek is die trotse hoof van Laerskool Horison. Met hierdie video probeer ons ons pragtige skool en kleuterskool aan u bekendstel. Laerskool Horison is 'n Afrikaanse skool wat Christelike waardes nastreef. Ons fokus op waardes eerder as reëls, maar die waardes bly baie langer behoue. Dit is vir ons belangrik dat elke leerder by Laerskool Horison en die kleuterskool baie gelukkig sal wees. Ons glo dat 'n gelukkige leerder beter leer, beter presteer en beter funksioneer. En daarom ons slagspreuk: kom sit jou glimlag langs myne. Ons bied 'n wye verskeidenheid sport en kulturele aktiwiteite aan, maar ons fokus op die akademie. Ons begin die fondasie by die kleuterskool met informele leer, sodat die leerders in graad 7 na enige hoërskool toe kan gaan as 'n gebalanseerde leerder. Laerskool Horison is groot genoeg om te presteer, maar klein genoeg om om te gee. Baie dankie dat u na hierdie video gekyk het en geniet die res van die video. Die eerste dag van skool vir ons leerlinge, of dit nou speelgroep, graad RR, graad R of graad 1 is spesiaal en gevul met vreugde. Hier by Sonskynland leer ons speel. Op hierdie ouderdom leer kleuters die beste deur om pret te hê. In ons veilige leeromgewing stel ons leerlinge bloot aan tegnologie en maak dit deel van ons lessies elke dag. Vryspelaktiwiteite gee ons maats die vermoë vir verdere ontwikkelinge wat 'n groot bate is hoe ouer hulle word, veral met kommunikasie, lewensvaardigheid en sosiale ontwikkeling. Ons is vreeslik opgewonde om jou glimlag volgende jaar hier by ons te sien. Hier by Horison skep ons 'n stimulerende omgewing waar kleuters veilig voel en heerlik kan baljaar en leer deur spel, soos verf, kleispeel, konstruksiebou en die lekkerste deel van die dag is om in die parkie te speel. Kom sit jou glimlag hier langs ons in. Om 'n skool te kon kies vir ons kinders was seker een van die belangrikste besluite wat ons as ouers kon neem. Met al die toewyding, omgee en liefde vanaf die onderwysers deur al hierdie jare en 'n skool gevestig op 'n godsdienstryke fondasie, is ons kinders die geleentheid gegee om te ontwikkel, leer en te sosialiseer. Die waardes wat instil word en uitgeleef word, versterk net ons vertroue in ons keuse. Maak die besluit. Gaan sit jou kind se glimlag neer by Laerskool Horison. Hier by Horison is dit geen geheim dat ons graad 1 juffrouens 'n liefde en passie het vir kinders. Ons is 'n dinamiese span wat goed saamwerk om die kinders tot hulle volle potensiaal te ontwikkel. Nie net leer ons graad 1s die gewone Afrikaans en wiskunde nie, maar ook Zulu as 'n tweede addisionele taal. Ons streef daarna om 'n positiewe en veilige leeromgewing te skep vir die kinders. Dit sal ons grootste voorreg wees om die kinders volgende jaar hier in ons klasse te sien. Ons sien uit na al die nuwe gesiggies. Hoorie, dis nou vir jou 'n storie.